Môre gemeente. Dis 'n heerlike dag. Dankie dat julle hier is en ek sien hier skeuier mense by ons. Dis Jurgen en Sonel, hulle kom van Banbury af, sê hulle. Waar het julle gebly in het julle ook in Suid-Afrika gebly op die stadium? Ja, okay. Waar het julle waarvan af kom jy? Pretoria, nê? Oor Richard Baai. Hier's klomp Richard Baaiers. Waar's Marius? Hulle steek al die Richard Baaiers op wat ek sien. Ja, hier's 'n klomp Richard Baaiers hierso in ons kerk. So baie welkom. Kom ons gee vir hulle 'n lekker hande klap. Welkom hierso. Ja, wie is nog vir die eerste keer hierso? Niemand nie. Dit is so heerlik om te sien as 'n klomp leesstoele, want dit beteken 'n klomp van ons kinders is by die Youth Church, en as daar enige hoërskoolkinders nog nie sit, ek sien nie, dan kan julle dalk maar so, in die, as julle wil, daar by die hoërskool hier gaan worship en aanbid. Maar ja, ons is hier omdat die Here hier is, en dit is lekker om te weet dat oral werk al die bedieninge, so is vir groot voorreg. Miskien moet jy gou dink hoekom jy vanoggend kerk toe gekom het. Miskien het jou man of jou vrou of iemand gesê, ja, gaan maar kerk toe kom. Ons gaan kerk toe. Ons gaan nie inlê nie. Dink ek aan daai ou wat eendag vir sy vrou gesê het, maar ons moet 'n bietjie inlê. Ons gaan nie kerk toe vandag nie. Toe sê sy vir my, jy kan nie inlê nie, jy is die dominee. Jy moet gaan preek. So, dankie dat julle nie ingelê het en julle hier is. Maar hoekom is jy hier? Vra 'n bietjie vir die Here. Praat met hom, hoor bietjie hom, en sê vir hom, Here, ek is hier, omdat jy hier is. Omdat ek graag u woord wil hoor, omdat ek myself oop wil maak vir u. So kom ons raak so stil, en jy en die Here praat, en sê, praat met hom. Ja, ek wens, ek kan soos u, maar gelukkig is ek nie soos u nie, in mense se harte insien, en weet wat in ons hart aangaan, want dis eintlik maar waarmee u besig is. Oor diep hier binne in ons lewe, 'n verandering te bewerk, sodat ons wat u kinders is, meer en meer en meer vir jouself verheerlik. En dankie vir hierdie geleentheid, dankie vir hierdie mense wat hier is, dankie vir ons Youth Church wat werk, dankie vir die twee kinderkerke wat daar agter werk, dankie dat u dit so beskik het, dat ons hier in hierdie gebou mag by mekaar kom, en ons wil vir u vra, om terwyl ons hier is, vir ons te seën. En daarom kom lê ek op julle elkeen, die genade, dink daaraan, die genade van 'n God, wat die Vader is, beleef vanoggend die liefde van Jesus, sien die kruis. En ek vra dat die Heilige Gees se seën, sy teenwoordigheid, sy krag,
sy voelbare teenwoordigheid op ons elkeen sal wees. Die Here seën ons. Amen. Kom ons staan. Dis 'n dag wat die Here gemaak het en ons is hier en hy is goed. So kom ons sing sy goedheid. Gebedsbak is ons tweede, is twee blommetjies wat sê dankie Here dat jy ons gebede gehoor het en dis 'n briefie wat sê bid vir werk asseblief. Is daar nog gebedsversoeke? Sê gaan gooi julle hand op. Sien hulle, daai kant. Goed. Here, is so lekker om oor die goedheid te sing. Maar hier diep in ons hart is daar mense wat 'n groot behoefte het. En dalk die goedheid meet aan dit wat hulle beleef op die oomblik. En ons weet dat die goedheid is baie verder as wat ons omstandighede is. En jy ken elkeen se hart en elkeen se behoefte. Ons bid vir werk, is iemand wat werk soek, ons weet dat werk is 'n groot issue op die oomblik. En ons weet dat U is in beheer. En ons kan eintlik rustig terugsit. Voete uitgeskop. God se beheer. So Here, dankie dat U hierdie hande gesien het. Harte gesien het. En dat ons met ons goed na U toe kan kom. U sê, bring dit na my toe. As jy moeg en oorlaai is, ek sal jou rus gee. U weet van mense wat moeg is, wat eintlik nie eers 'n uitkoms sien nie. Wat geen hoop het nie. U is ons hoop. En Here, dankie vir hierdie blomme. Ons sê vir U so dankie. Dankie dat dit 'n getuienis is van U wat 'n groot, lewende, betrokke God is by ons. Amen. Kom ons staan en dan die lied wat ons sing is 'n geloofsbelydenis, is 'n I believe in Jesus. So kom ons staan en ons sing ons hierdie twee liedere.
As voor die staan en ons buig en ons aanbid die, dan herken ons daardie, daar is geen ander God nie. Die wereld kan sê wat hulle wil, kan glo wat hulle wil. Jesus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En dat niemand kom na die Vader toe, behalwe deur U nie. En daarom buig ons in aanbidding voor U, Jesus die Here. En dankie dat ons daardeur vrye toegang het vanoggend tot by ons Vader. En Vader, dankie dat ons nou U woord kan neem. En ons vra dat U woord juis in elkeen van ons harte sal praat. Elkeen van ons het 'n behoefte, elkeen van ons het dalk 'n verskillende verstaan, 'n verskillende iets wat ons vandag moet hoor. So neem alles weg wat ek voorberei het. En maak ons harte oop. En ontvanklik vir die woord. Amen. Ons sit. My Bybel is oop by Matteus 5. Soos derde boodskap in die reeks. Vers 17. Moenie dink, dis Jesus wat praat, hy sit op die berg, hy het 'n klomp mense gesien wat hom gevolg het, en hy dink hy moet met hulle praat, hy is bezig met die woord, hy is bezig om hulle te leer, ons noem het die bergrede, Engels is the Sermon of the Mount, hy sê, moenie dink dat ek gekom het, om die wet of die profete ongeldig te maak nie, ek het nie gekom hulle om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis, te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of een letter streepie van die wet sal wegval, voordat alles volleindig is. Wie dan een van die geringste van die gebooie,
ongeldig maak. En die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Nou ons is nou besig met hierdie reeks en ek het gesê dat, en dit is maar ons tema, ons is 'n koninkrykslewe, ons is besig om te hoor hoe lewe mense wat kinders van die koning is. En ek het verlede week gesê, hoe word jy 'n kind van die koning, is wanneer jy by 'n punt in jou lewe gekom het, wat jy gesê het, maar ek glo dat Jesus is my redder en my saligmaker, hy sê, as jy in hom glo en jy het aangeneem, jy het gekom in daai punt wat jy sê, ek neem dit aan, ek glo dit en ek aanvaar dit wat God kom doen het, dat daar is geen ander redding as die kruis nie, daai oomblik, dan word jy 'n kind van God. Nou as jy 'n kind van God word, dan word jy 'n koningse kind, want God is die koning, jy moest een goeie wiskunde, God, koning, kind, jy is koningskind, maar nou kom Jesus en hy sê, ek wil julle kom leer, wat dit is, om geseend, of kinders van God te wees, en om beginne met die geseendheid, want hy is so twee weke terug, het hy begin, hy het gesê, geseend is jy, as jy afhanklik is en alle goed, nou wonder ek, en toe ek nou daar word dink weer, so dink ek maar baie van ons, en baie van julle, is seer sekerlik net soos ek, Ek bid elke dag, Here, seën ons. Seën my gesin, seën my huis, seën my gesondheid. Ek wil geseënd wees. Reg? Hallo? Ja, nee. Niemand bid vir geseëndheid nie. Natuurlik bid hy vir geseëndheid. En toe ek nou hierdie stuk weer lees, en denk ek maar weet jy wat, God is in elk geval inherent goed. Hy seën, hy is net so goeie God dat hy seën. Maar Jesus kom en hy sê, hoor, as jy 'n koningskind is, en jy wil genuen geseend wees, en hy gebruik hier die woord makarios, ongelooflik, goddelik, gelukkig wees, dan het jy 'n ander stel reëls, wat jou uiteindelik geseend sal maak. So jy kan of bly wees, of gemaklik wees, of happy wees, met om algemeen geseend te word, of jy kan sê, ek wil waarlik diep, inniglik, goddelik, gelukkig wees. En dan sê hy, as jy dit het, as jy daai behoefte het om te sê, of eindelijk as jy achterkom wat jy mis, want dit is wat God beskikbaar het, hy sê, ek het in my skatkamer, het ek beskikbaar, dit wat jy nodig het, om rare, goddelik, gelukkig te wees, dan sê hy, dan moet jy weet hoe arm jy van gees is. Dit beteken, dan moet jy lewe van afhanklikheid. Dan moet jy iemand wees wat sê, maar ek treur oor my sonde, ek aanvaar nie my sonde nie, ek huil as ek sonde doen, dan moet jy sagmoedig wees. Dan moet jy iemand wees wat sê, ek honger en dors om reg met God te wees. Ek is rein van hart, ek is 'n vredemaker, ek is barmhartig. Dis wat hy sê. So as jy weer bid, Here, seën my, dan kan dit stop by, ja, gee dit vir ons 'n goeie lewe, maar dan mis jy dit wat God eindelijk vir jou bedoel het, want hy is 'n koningskind, het 'n speciale goed wat hy vir ons wil gee. En daarom sê hy, as jy 'n koningskind is, dan word jy die sout van hierdie aarde, dan is jy die een wat die invloed bring, dan is jy die lig, dan is jy die een wat die getuienis bring, want daar is geen ander lig, nou het laas week dit gehoor, daar is geen ander lig nie, niemand ergens sit nou en dink, waar by die kerk, Hoe kan ons die wêreld vertel van God nie? Niemand nie. Julle is die enigste, die kinders van God. En nou kom hy, sê maar hoorie, nou moet ek julle help. En die probleem was, ek dink agter die skerms, ons lees so agter die teks, daar is mense wat gesê het, ja maar hy hou nie meer die wet nie. Die wet is nie meer vir hom belangrik nie. Nou kom hy en dan gee hy die gedeelte vir koningskinders, hulle sit voor hom en ons sit voor hom, hy sê vir koningskinders, ok, as julle wil geseend wees, volg my eerste, volg daar Matteus 5 vers 3 tot 12, julle is die sout, maar julle het riglyn nodig, en dis die woord, en daarom help hy ons om te sê, wat is die belangrikheid van die woord, dis waarom Jesus hier besig is, en dan begin hy in vers 17, dan sê hy, Moenie dink dat ek gekom het om die wet en die profete ongeldig te maak nie.
En ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Nou as hy praat oor die wet, dan wat kom met jou op? 10 gebooie, nê? Ek weet nie waar ons vandaan kom om dit die wet te noem nie. Want nêrens in die hele 10 gebooie staan dit is die wet van God nie. As jy in Hebreëus in elk geval gaan kyk, dan sê net, dit is die 10 woorde van God, die 10 riglyne van God vir sy kinders. Nee, as hulle gepraat het oor die wet, was dit die eerste 5 boeke. Dit was die Ou Testamentiese, of die Jode van daai tyd se boek gewees. Die wet. Kan jy nog die 5 onthou? Genesis? Markus nie. Exodus. Leviticus. Numeri, Deuteronomium. Nee, okay. Ek sal maar skryf vir julle weer verder moet leer. En dan die profete, is dan natuurlik die profete, Jesaja en Jeremia en Micha, Amos, al die profete, maar wat hulle ingesluit het by die profete, was ook die boeke soos Psalms en Spreuke, en ook die historiese boeke, soos Konings en Kroniek. So dit was die volledige Ou Testament, soos Jesus gesê het, Ek kom na julle toe, en ek kom sê, weet jy wat, die Ou Testament, soos wat julle dit het, die wet en die profete, ja, die 10 gebooie is deel daarvan, maar dit is nie wat Jesus bedoel het, as hy oor die wet praat nie. Julle gaan volgende week sien, hoe hanteer hy 2 goed van die wet, maar hoe hanteer hy ander goed, wat ook in die Bybel is, want hy is vir 4 weke, gaan ons nou daarmee bezig wees, na vanoggend. So hy praat nie oor die 10 gebooie nie. Maar nou is die vraag wat ons moet vra, en ek dink, dis die vraag wat ons na Jesus moet vra. Wat maak ons met die Ou Testament? Hoe lees ons die Ou Testament? Want daar is goed in die Ou Testament, wat moeilik is om te doen. Dames, jy mag nie klere dra wat van 2 kledingstukke gemaak is nie, 2 stukke lap nie. Dit moet 1 stuk lap wees. En, geen byke nie. Geen speer op sy spur mee nie. Jy sien hoe duikelig verkope. Ja, niks ham nie, dis wat hy sê. Maar daar is 'n oplossing vir julle tieners, wat ongelooflik ongehoorsam is. Hy sê, wanneer 'n man, 'n opstandige en ongehoorsame seun het, wat nie na sy pa en ma wil luister nie, selfs al straf hulle om, daar was ook ongelooflike stout tieners daai tyd, gelukkig is ons kinders baie soet, moet hulle na die leiers van die stad toe vat, by die stadspoort, en hulle moet vir die leiers van die stad sê, hierdie seun van ons is opstandig en ongehoorsam, en hy luister nie na ons nie, hy is 'n vraat en 'n syplap. Nou wat denk julle moet hulle met hom doen? Vers 21. Dan moet al die mans van die stad hom met klippe doodgooi. Bring julle tieners, manne, kan julle sien, altes wil jy kom vir die eerste klip, nee, Kan julle sien? Ek weet nie wie Jode dit nog doen nie. So daar is goed in die Ou Testament, wat vir ons, wat ons nie doen nie. Ek dink, dit sal 'n oplossing wees vir tieners. Ek dink, daar gaan geen tiener vir 'n jaar stout wees, as een doodgegooi is daar by die stadspoort, en sê, jy weet wat het gebeur met Janie. Nee, papa, ek luister, wat moet ek doen? Sê vir my, hoe vinnig moet ek dit doen? Ek sal sommer doen nog voor pa vraag, ek wil net nie met klippe doodgegooi word hier die ooms nie. Maar Jesus kom en hy sê, luister, dis die interessante daarvan, hy het nie die Ou Testament kom doodmaak en sê dit bestaan nie, maar wat hy begin, en dit moet ons verstaan, hy sê dat die Ou Testament, hy sê alles wat in die Ou Testament was, alles wat julle voorspel het, alles wat julle oor my gesê het, het in my waar geword. Elke liewe profesie, daar was soveel profesieë oor Jesus se koms, meer as 60, hy sê, hoorie, dis alles vervul. En luister, daar was nog nooit in die geskiedenis 'n man wat in die Joodse volk opgestaan het en gesê het, al die profesieë het ek vervul. Daar was nog nooit so ou gewees nie. Nie voor Jesus nie, of na Jesus nie. Dit sê al klaar vir jou van Jesus se autoriteit, dat hy opstaan en sê, weet jy, alles wat die Ou Testament oor my gesê het, het klaar waar geword in my. Maar dan gaan hy verder, en daar is ook in die Ou Testament burgerlike wette. Gewoon, en dis een van hierdie, hoe moet jy jou tieners hanteer? Daar is ander goeders, hoe moet jy mense hanteer wat egsbreek pleeg, en allerhande goed.
So dat is burgerlijke wette wat God gegee het. Want God het sy volk, denk maar net gauw, Godse volk het vir 430 jaar in elk geval geen wet gehad nie. Had het nie, die wet was nie vir, Adam gegee nie, of vir Abraham gegee nie. Vir 430 jaar het hulle glad nie een boek gehad nie. Het hulle glad nie een oud testament gehad nie. God het hulle gelei. En nou kom hy hierdie volk, hulle is nou een jong volk, hy vat hulle uit Exodus, hy vat hulle uit Egypte met die Exodus, en hy vat hulle uit. En nou loop hulle in die woestijn, 3 miljoen van hulle. En daar is geen wet nie. Daar is geen reels nie. Dieners is ongehoorsam, vrouwens en mans slaap rond, en dan kom God en sê, nee, so kan het nie werk. Ek is vir julle so ongelooflik lief, vir julle wette gee, om julle te beskerm. Maar nou kom Jesus, en in Jesus kom sê hy, hoor jy, daar is een nieuwe volk, daar is een nieuwe uitverkore volk, en dit noem ek my kerk. So die wette, wat die burgerlijke wette, is volmaak in my saamgevat. Ek gee nou een nieuwe wet vir my nieuwe volk. En dis baie van die Nieuwe Testament. So dis nie dat God sê, ons mag nie die Ou Testament lees nie, maar daar is sekere goed wat ons weet. So dis burgerlijke wette. En Jesus het kom volmaak. Hy het kom vervul. En kom, hy sê, ek het betekenis kom gee. En as daar ceremoniële wette gewees, hulle moes een klomp ceremonies doen, en het was deel van Godse liefde, om hulle te sê, ek wil julle help, julle kom in Egypte uit, julle het die klomp afgode gesien, hoe dit moet aanbid, ek wil julle leer, hoe moet julle my aanbid? So as julle na my toe kom, en julle het sondes, dan maak julle lammetjie dood, dan offer julle om vir my by die tempel, en dan sal het die offer aanvaar. En nou sê Jesus, ek sê volmaakte offer in die kruis, so ons bring nie meer lammekies nie, nie omdat ons ongehoorsam is in die Ou Testament nie, maar omdat Jesus kom sê het, ek het die volledige ceremoniële wette, is in my saamgevat. Julle hoef nie meer offers te bring nie, want die offer is betaal. En julle aanbid nie meer by die tempel nie, want die tempel bestaan in elk geval nie meer nie. God het het in 70 na Christus vernietig, en in 2000 jaar het niemand het nog ooit reg gekry, om het weer op te bou nie. Hoekom nie, want God is eens klaar. Want julle is nou die tempel. Dit is wat hy sê in sy woord. So in Jesus kom hy, en hy vat een klomp van daar goed, en hy kom maak dit vol. Maar nou kom leer hy hierdie mense, en hy leer vir ons, maar hoor hy, die Ou Testament is iets wat jy weggooi nie. Want daar binnen in die Ou Testament lees jy die hart van God. Want God is besig om sy volk een morele gerechtigheid te leer. Hy leer hulle hoe om moreel reg op te tree. Want hy sê, dit help nie, jy doen hierdie wette, maar jou hart is nie reg nie. So ek gee vir julle hierdie reels, dis ons huisreels. Julle het seker allemaal een of ander huisreel. Jy moet so iets doen en jy mag jy dit doen nie. Jy moet so laat inkom, jy moet so laat gaan slaap. Wat ook al. En het verskil van huis tot huis. So God kom, en hoekom gee julle die huisreels, wat ek so vraag, om julle kinders te irriteer? Nee. Om te sê, weet jy wat, ek is vir jou so ongelooflik lief. Dis die reels, hierdie kant en hierdie kant. As jy hier loop, dan is jy veilig. As jy hierdie kant begin loop, en jy klim oor hierdie guardrail, oor hierdie boundaries wat ek vir jou gegee het, dan weet ek, dat buitenkant is daar seer en swaar kry wat vir jou wacht, so ek beskerm jou, dis huisreels en dis wat God besig is met die Ou Testament, hy sê vir die ouwens, ek gee vir julle hierdie reels, so dat julle ongelooflik goddelik gelukkig kan wees, dis een morele ding, wat hy vir hulle kom gee. Die probleem met die mense van die Ou Testament was, en die skrifgeleerdes by name, en die fariseers, hulle, en ek sê nou gevaarlike ding, maar hulle die woord, die Ou Testamentse woorde, begin aanbid. Dit was vir hulle belangrik, dat die dinge op die regte manier, of die dinge reg gedoen word, terwyl hulle nie die regte ding gedoen het nie. Op een stadium kom daar een vrou, en sy het prostitusie gepleeg, en volgens hulle wet is die regte ding om haar dood te gooi, met klippe. Nou bring hulle na Jesus toe, nou sê vir hulle, hoor jy, ons het hierdie vrou gevang in prostitusie, ons wet sê, jy moet haar doodgooi met klippe.
Wat sê Jesus? Hy maak die wet, vervul die wet, hy gee die wet betekenis, hy sê, wat is eindelijk achter die wet? Wat is in julle hart aan die gang? Dan sê hy vir die ouwens, ouwens is right. As een van julle sonder sonde is, go ahead, gooi haar dood, want dis wat julle wet sê. Dan loop hulle allemaal, want hulle weet hulle harte is nie reg. So dis wat Jesus hulle kom leer, dis wat hy besig is om vir ons op te leer, is dat die Bybel, die Bybel is nie een of ander slaansak, of een skeidsrechter, of een reëlboek waarmee ons mense slaan nie. Want dit is so baie makkelijk as iemand iets verkeerd om te sê, dit staan in die Bybel, that's the law. So jy doen dit net wat hier staan, en ek weet dit is nie verkeerd om dit te sê nie. Wat is jou gesindheid? Gooi jy die eerste klip, sonder die sekere sondes uit, hierdie is beter of hoër, iets mag jy dit doen nie, maar allemaal van ons doen hierdie ding, en ons sê is okay. So die Bybel, dis wat Jesus ons wil kom leer, is nie iets wat jy gebruik om mense te veroordeel nie. Maar juist om Jesus se hart, God se hart te hoor. Want elke liewe dingetjie wat in hierdie Bybel staan, gee hy vir ons om te sê, ek is so ongelooflik lief. Ek wil nie hê, jy moet buite my huisreëls leef nie. Dis wat Jesus kom sê. En daarom as jy teruggaan na Matteus 5 toe, dan sê hy, as jy verstaan dat jy arm van gees moet wees, as jy verstaan dat jy met honger en dors na reg, as jy verstaan wat het beteken om rein van hart te wees, as jy my woord verstaan, want dis eindelijk Godse hart hierdie. Ek wil het so stel, hoe lees jy die Bybel? Is dit een reëlboek? Of is dit een liefdesbrief? En elkeen van julle, so ek sê ek weer, het in jou huis, liefdesreëls, dis reëls. Maar is in liefde. Nou gaan Jesus verder, en dit is een belangrike deel wat hy nou verder doen. Hy sê in vers 18, sluit daarby aan, hy sê, dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volleindig is. So wat Jesus kom keer hier, is om te sê, dat mense goed kan uithaal, wat ek noem het absoluut is, daar is absolute goed in die Bybel, wat nooit kan verander nie. Daarvan is die 10 gebooie 1. Hy sê, jy kan nie verander aan die wet nie. Jy kan nie verander aan die boek nie. En dan gaan hy sê, wie dan ook een van die geringste van die gebooie ongeldig maak, en die mense so leer, sal die minste geacht word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en die ander so leer, sal hoog geacht word in die koninkryk van die hemel. So wat leer, wat is die les wat hy ons hier leer? Dit gaan oor, is die Bybel nog relevant? En wat is die relevantie vir die Bybel, Ou Testament en Nuwe Testament, vir ons? En die eerste ding wat ek hier raak lees, en ek hoor het baie, en julle hoor het ook sekerlik baie, is dat daar baie mense kom en sê, maar weet jy, ons leef nou in 'n ander tyd, ons kry soveel aanslag, soveel druk van die wereld en van al die ander mense om te sê, maar julle moet anders nou dink oor sonde, en julle moet anders dink oor die goed wat julle sê is sonde. En dit maak so dat ons self ook begin goed rationaliseer. Sê, maar is dit nou regtig so erg om dit op dat te doen? Ek kon nou nie vir eers idee gee van 'n sonde nie, maar net te dink, ek het dit nog nie gedoen nie, dan moet ek dit nog try. Nee, ek gaan nie eers sê wat het voorbeelde nie. Maar ons rationaliseer baie makkelijk goed. En nou sê Jesus, as jy by jou koningskind is, en jy vat die woord van God, en dit wat God gesê het, is absolute onveranderlijke goed, en jy kom en jy rationaliseer dit, as die goed van die tyd, is maar reg om hierdie goed te doen, want allemaal doen het. Hy sê, dan sal jy die geringste wees, in die koninkryk van die Here. Lees ook om ons sukkel. Want ons rationaliseer goed, en dan begin jy agterstaan, dan word jy min geag deur God en die mense in die koninkryk. Jy is ergens in die koninkryk, maar jy is so ver van God af. Hy sê, en as die ander mense dit leer, as jy so gering, en sy sien jou nie meer raak nie, God
En jy, sy verhouding, is in 'n gemors. En ek lees nie dit God dit wil hê so nie. Ek hoor wat hy sê, maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word. Die Engels sê, will be great. God se begeerte vir koningskinders, hy praat met koningskinders, onthou dit. Hy sê, jy is die koningse kind, en weet jy wat wil ek hê, jy moet doen? Ek soek nie dat jy moet 'n ander performer wees nie. Wat gaan dink jy nou bietjie oor jou kinders? Nou word 'n kind gebore, is hy nou vat vir Eileen? Wat sy naam? Christian. En al die klein kindertjies wat gebore is. Jy sit toch hier by die kind en sê, ek hoop dat jy gaan die domste in die klas wees. En ek hoop jy gaan nêrens kom in die wêreld. Wie het dit gedoen? Hallo? Niemand nie. Hoekom moet God tevrede wees? Met ander performers. Met mense wat bereid is om te sê, ek sal die woord aanpas sodat dit my pas. Dan is jy 'n ander performer. Die domste in die klas. Dis wat hy sê. Hy sal so gering geag word. Dis toch wat God begeer vir sy koningskinders. En hy sê, nee, ek wil hier met ek self. Ek wil hier met die greatest wees. Dis wat te staan. Hy sê, maar as jy die wet gehoorsaam, sal jy hoog geag word. Dis wat ek wil hê, met julle begin kom, ons om te sê, maar is dit wat God se woord vir my sê, en as hy vir sê, dis hoe ek moet optree teenoor my vrou, en teenoor my kinders, en teenoor my man, en teenoor my pa en my ma, en teenoor die mense, en ek moet sout en lig wees, en ek moet sagmoedig wees, en afhanklik wees, en ek moet rein van hart wees, en ek moet vredemakers wees, as hy dit sê, dan kan ek dit nie wegredeneer nie, maar Here, ek ken nie mense by my werk nie, sout en lig, ek kan dit nie wees nie, Die woord is verkeerd, dit werk nie vandag vir my nie. Is jy ander performer vir Jesus? Nee, wat het jy so heen nie? Hy het geen idee dat ons moet, hy het die idee dat ons moet kruid wees. En hy help hy ons. Dit is so amazing. Hy help ons om hierdie wet mooi te verstaan. Matteus 22, kom vers 37, hy sê, jy moet die Here jou God lief hê. Nou kom hy sê, met jou hele hart, dit gaan oor jou hart, en met jou siel, en met jou verstand, Kan jy sien, is alles innerlike goed. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En dan sê hy, in hierdie twee gebooie, is die hele wet en die profete saamgevat. Hoor jy dit? Die hele Ou Testament, as jy dit wil saamvat, is dit. Jou hart, weet nie, was dit jou siel nie, sê ek maar net hier, en jou verstand. Is alles maar jou binnenwese moet sê, ek is lief vir God. Ek wil op God gerig wees. En ek is lief vir my naaste. Kan jy sien, dat God se hart ingesteldheid, of God se ingesteldheid, is dat ons, hy kyk na die hart, en jy gaan sien in die volgende 4 weke, hoe kyk hy, hoe werk hy daarmee. Dit is amazing, as jy die volgende gedeelte gaan lees, so daarby vers, ek denk 43, 48, gaan lees hy maar bietjie in die week, hoe hy werk met die wet, met die hart. Nou, dit was die inleiding van die preek. Nou, sig julle. Maar ons het nodig gehad om dit te verstaan. Ek hoop julle dit verstaan. Dat Jesus het nie gekom om te sê die Ou Testament is nie geldig nie. Maar hy het gesê, al die burgerlike wette wat vir my volk was, is nou vervul in my. Hy het gesê, die seremoniele wette is nie meer nodig. Julle nie meer nodig om 'n offer te bring nie. Dit is vervul in my. Maar die morele wet van God staan. Niks verander nie. Niks binne in dit is anders dan nie. God wil nog steeds hê, jy moet gehoorsaam wees. God wil nog steeds hê, jy moet sy wil volg. God wil nog steeds hê, jy moet nie sy woord gaan rationaliseer en goed wegvat nie, want hy soek dat jy moet gereed wees. In vers 20, is eindelijk die deel waar oor 'n lang preek kan kom, maar ek sê julle nie, so vat nie. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet, onthou nou wat die wet is, ne? Julle, eintlik my Ou Testament, nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie. As julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Dis 'n verskriklike woord. So wat het gebeur? Die skrifgeleerdes en die fariseers het hierdie wet gemaak. Hulle het 600 plus wette gemaak naast die wet. Naast die Bybel,
en gesê het, jy moet dit doen, jy moet so maak, as jy nie so maak nie, het jy altyd dopgehou, en hulle het bekend gestel, hulle het so half vir kompetisie seker gehad, wie hou vandag al die wette, wen 'n prys, byken vir jou, nee, dis wat hulle gedoen het, nou sê Jesus, ouens, as hierdie ouens al sê is onder wette hou, moet jy meer as dit hou, nee, hy sê, weet jy, dis 'n ingesteldheid, Jy is julle getrouheid aan die, in die woord van God, nie in julle hart beter is as hierdie ouens wat op die uiterlike werk. Dan kan julle in die koninkryk ingaan. Waarmee is julle dan besig? En die Hebreëse woord wat hy daar gebruik is 'n mooi woord. Hy sê the condition acceptable to God. Dan praat hy van integrity, virtue, purity of life. Dis wat die woord beteken. Correctness of thinking, feeling and acting. So wat Jesus eintlik sê, ouens, as julle my volg, moet julle manier van hoe julle dink in die Bybel en gebruik die Bybel, moet dit so wees dat dit praat van integriteit. Want jy sien ons, en ek weet, ons is allemaal maar daan skuldig, Ons beoordeel mense op die uiterlike. Sleg, goed, hou, lyk sleg, hou, is goed. En mense sê dit. En jy het dalk gesê, en dalk het mense dit al vir jou gesê, jong, daai ou, tjie, hy is 'n groot Christen. En sy, jy moet sien wat doen sy alles vir die Here en vir die kerk. Sy is so betrokke by die kerk. En daai ou gee vir die armes. En daai ou doen dit. Het jy dit al gesê? Ek het dit al gesê, jy sê, daar is een groot Christen, jong. 7 voet, dan sê jy groot Christen. Nee, ek denk jylle allemaal het dit al gesê, jou is betrokken by die kerk, man. I'm religious. Die mense het jou vraag, nou, I'm religious, man. Ek is een religious, ou. Nee, ek sê nie, dit is verkeerd nie, maar ons oordeel mense daarop. Maar wat hy vir hulle kom sê, is ouwens. Het gaan oor wat in jou hart aangaan. Onthou julle Matteus 5 vers 6, ek lees het gauw vir julle weer, hy sê, geseend is jy, ongelooflik goddelik gelukkig is jy, as jy honger en dors na wat reg is, na in die regte verhouding met God, en as jy honger en dors, wil ek sê, om rein van hart te wees. So kan julle sien, dat dit van my Jesus bezig is. So jy kan volgend hier sit, En jy sê hier, jy kan ook sê, weet jy, ek kom kerk toe, kyk jy so, hier sê ek is by die kerk. En allemaal sê, very religious mense daar. Maar jy kan 'n moordkuil van jou hart maak. Weet jy wat beteken moordkuil van jou hart? Hallo. Ek is baie tyd. Wat sê jy sê, beteken 'n moordkuil van jou hart? Jy vergeet? Dit beteken om hier binnen in jou hart so te voel. Maar buitenkant, jy ou praat met jou, en jy buit op jou tanden, en jy smile, jylle krim ons het baie keer met oproepen ook, jy kyk so op jou phone, en dan sien jy, wie is dit? Weet jy. Hallo, hoe gaat dit met jylle? Nee, het gaan goed, want man, ek is so blij, jy het gebel, dankie toch, wat. Maar jy binnenin sê jy, dis wat hy van praat. Dis wat van hy praat, jylle ken dit. Hy ken dit. Dit is ons hart wat hy wil hee, moet verander. Nie, ja natuurlijk ons dade ook, maar ons dade moet van so aard wees, dat het nie gedryf word om te sê, maar wat sal die mense sê? Sal die mense sê, as jylle by die Melbourne, wat is die reisies wat hulle hart op die perde? Melbourne kap gaan, En ons sien ook soeke foto's van julle op Facebook, waar jy lê met jou een voet so op een stoel, en met die rest van jou lyf so half op een vloer op een sypaaikie, uitgepaas. Jou glorie as een gemeente. Neem julle af. Jy gaan dit nie wil doen nie, hoekom? Want jy wil nie hee, dat jou glorie as een mens het gesien, jy het gedrink tot jy gelê het nie. Of, nee, ek wil dit nie doen nie, want ek is so lief vir God. Ek wil hom nie teleerstel nie. Ek waar nie wat die gemeente sê.
Ek worry oor wat God sê. Ek worry nie oor wat my vriende sê nie. Ek worry nie wat die wêreld sê nie. Vir my is belangrik wat sê God. Dis wat hy wil sê. Hy sê as julle gehoorsaamheid aan my nie die van die gewone mense wat maar net kerk speel excel nie. Wat kan jy my koninkryk kom doen? Hoekom is dit dan vir jou belangrik om my koning, my is jou koning te sien? Dis wat hy sê. Dis 'n kwaai woord. Dis wat hy sê. So, kom wat hoor ek? Ek sluit af. As kinders van God, behoort ons dan baie meer te fokus op innerlik kind van God. Wat innerlik ingaan. Ja, natuurlik op die uiterlike ook. Dis mos nou logies, dit volg daarna. So baie mense dink, as ek so bietjie kerk toe gaan, en ek lees so bietjie Bybel, en ek lees en ek bid so bietjie, dat God, sal soos 'n hondjie wees, wat as hy jou sien, sy stert so waai, so bly. Wat jy wag kry. Dis God waarvan ons praat. Jy kan nie vir God wil tevrede stel, jy net so af en toe by hom op te daag, en dink, nou moet jy dan dankbaar wees, ek het tyd vir jy gegee nie. So wie beloof ons? Dis wat Jesus wil ons kom sê. Hy sê, as jy koningse kind is, dan vat jy, dan begin jy lewe lewe, wat loyaal is teenoor die koning. Loyaal is teenoor hom en sy reëls. Dan vat jy die woord as die waarheid. En jy water dit nie af nie, en jy rationaliseer dit nie, en jy praat dit nie weg nie. Dan is daar, as jy 'n koningse kind is, dan is daar 'n begeerte by jou om te sê, ek wil reg wees met God, eerder as reg met die wêreld. Ek honger en dors daarna om reg te wees met God. Iemand het eendag gesê, if Jesus is not Lord of all, he is not Lord at all. Kyk, ek lees dit gou weer. If Jesus is not Lord of all, he is not Lord at all. Jy sien, want jy kan nie by God kom en sê, Here, ek sal baie graag wil hê, jy moet die Here van my godsdienstige lewe wees. Dit sal vir my heeltemal oké wees, as jy vir my lei op die godsdienstige vlak. Ek sal op 'n Sondag, en wanneer ek die Bybel lees, sal ek jy aanbid. Maar Here, jy kan, my finansies is myne, my geld. Ek maak aan my wat ek wil. My tyd wat ek doen, moet jy nie vir my kom sê hoe moet ek dit doen nie. En die manier hoe ek my woede hanteer, en die manier hoe ek my mense, my kinders en my allemaal hanteer, en die manier hoe ek omgaan met die wêreldse goed, dis my saak, jy gaan nie vir my daar kom sê nie. Jy kan nie vir God sê, Here, ek sal jou Sondag dien, en as jy my Here nie. En as die moeilikheid kom, dan weet ek daarom ek het 'n godsdienstige hoof wat ek kan roep, en sê, Here, nou dis moeilikheid. Nou moet jy kom help. Want hy is mos die godsdienstige hoof. Dis wat hy kom sê. If Jesus is not Lord of all, he is not Lord at all. Dis wat Jesus vir ons wil kom leer. Dis dat daar in my en in jou, 'n karakter sal groei. Iets sal groei, wat van binnen af ons eindelijk na buiten toe drijf. En dis wat hy vir hierdie klomp mense kom sê, en hierdie klomp fariseers kom sê, en vir ons. En ek het dit al met julle gedeel, maar dit was my lewe vir 29 jaar. Ek het rarig kerk toe gegaan, met die hoop hulle sien my raak. En ek is net bang as die dominee kom, ek het altyd maar gegroet ook. Maar sê nie my, kom maar aan my en hy sê vir my, wie is jy dan? Weet nie wie ek is nie. En sê, kom jy nooit in die kerk? Nee, ek kom in die kerk, maar ek wil net nooit in die moeilikheid wees nie. Ook nie by God nie. En het is so gewerk, dat ek op 29 daarom al houdeling geword het, want ek is 'n gereelde kerkganger. Maar binne in my lewe, in my hart, het ek geweet, Jesus is net, of God is net, die hoof van my godsdienstige departement, want die rest van my lewe, het ek gelewe soos ek wil, en ek was in die sakewereld, en het was vir my dood eenvoudig, net die toughest survive. Dis 'n beton oerwoud hierdie. Hier gebruik jy mense om op te trap, dis 'n leer. As jy bietjie hoor wil kom, gebruik jy mense. Dit was my lewe. Totdat 'n jong dominee eendag my gevra het, ga jy hemel toe of hel toe? En ek het geweet, ek gaan hel toe. Oudeling op pad hel toe. Sien, kan jy sien in die beeld,
burger daai tyd in die Kaap gewees. Oudeling op pad hel toe. Hulle buite gered. Maar binne verlore. En dis wat Jesus van praat. Dit was my lewe. Daar in my 86. Ek kon ek hierdie oorgawe maak. En sê Here, maak word Lord of all. Anders is jy not Lord at all. Ek kan nie verder gegaan het nie. En daarna het die afkap proses begin. Want ek het nou reg vir julle gesê, Jesus kom, en eintlik waar my besig is om te sê, binne in ons is klaar die beeld van God. Ons het dit klaar, want ons is koningskinders. Maar die Heilige Gees is besig om het stikkie vir stikkie af te kap. En hy is nog glad nie daar nie. Ek is nog besig. Hy is nog besig om my af te kap. Maar ek het 'n begeerte, en ek dink jy het dit ook, en honger en dors, na wat reg is. So was dan jy, is jy buite gered, maar binne verlore. Miskien hoor jy God se hart en jy sien sy hart. Kom ons praat nou met hom, ek gee vir jou kans. Praat met hom met sy woord wat jy gehoor het ook al, wat op jou hart is. En as jy hier sit en jy weet vanoggend, Jesus is not Lord at all. Hy is glad nie die Here van jou lewe nie. Of wil jy nie sommer net hou vir hom sê, Here, ek wil hê dat jy met die lewe, die Here van my lewe word. So radikale ingrype. Maar het is so ongelooflik om goddelik geseën te wees. En miskien sit jy hier en jy het so half God, half wêreld in jou hart. Sê vir hom, Here, ek weet dit gaan moeilik wees om 'n goed klomp goed prys te gee. Maar ek wil dit doen ter wille van U. Ja, Here, as U nie die Here is van alles nie, dan is U die Here van niks in ons lewe. Ja, al het ons hierdie fariseer gesigte, en dan sit ons hier op 'n Sondag en dan kom ons kerk toe om net U te please in die wêreld. U sien ons hart. En dis wat U begeer. Dis wat U soek, is om te sê, as jy nou kyk na die woord, sien my hart raak. Sien wat ek gekom het om die wet en die profete volle betekenis te bring. Sodat elkeen van ons sal verstaan dat het gaan oor God se hart vir ons, sy liefde vir ons. Dankie daarvoor, Here. Here Jesus, dankie dat U vir ons lei om die Here te wees, ons koning te wees. En ons is koningskinders. Ons prys U daarvoor. Halleluja. Dankie dat U ons geroep het en dankie dat U ons kom red het. Maar nou regeer U. En daar's 'n verskil dat U regeer. Dan is U Lord of all. Help ons om met hierdie woord besig te wees, sodat U na ons kan kyk en sê, maar jy is great. Ek wil nie hê jy moet 'n ander performer wees nie. Jy's great. En dankie dat U in my lewe gekom het en goed kom afkap. Daar's nog so 'n klomp goed wat U aan werk. Dankie daarvoor. Ons weet dat die oorwinning lê by U. Help vir elkeen van ons wat hier sit. U ken elke hart. U weet wat die Gees nou met elkeen praat. Help vir ons om U te maak, Here van alles. Amen. Kom ons sit, kom staan en sing ons 'n lied. En die lied is 'n lied wat sê, ek soek na U God. Hoor jy die woorde, ek honger, ek dors na U God. Soos 'n land sonder water, wil ek tot U nader. Kom ons sing dit. Thank you.
Hoe ze lang zonder water verlekt tot in nade om bij u te wees, om bij u te wees. Als ik zal staan, die denk, mijn God, oor die pijns in die land, dan weet ik, u helpt mij, u hand ondersteun mij, ik wil nabij u blij. Die liefde is meer waard als die lewe, daarom sal ek u vir altyd prys. My hande opheer om u naam te eer, want u is die Heer vir wie ek lewe. Soos een land sonder water, wil ek tot u nader, om by u te wees, om by u te wees. As ek saan staan, u denk, my God, oor die pijns in die nacht, dan weet ek, u help my, u hand ondersteun my, ek wil nou by u blij. Wil nabij u blij, want die liefde is meer waard als die lewe, en daarom sal ek u vir altyd prys. My hande opheer om u naam te eer, want u is die Heer vir wie ek lewe. Soos een land sonder water, wil ek tot u nader, om by u te wees, om by u te wees, om by u te wees. Heer, hier word ons gebed, soek na hier, hierdie gemeente, wil een soekende, honger, dors, gemeente wees. Wat so honger en dors na koninkrykslewe, en ek bid het vir myself, en ek bid het vir elkeen wat hier staan. Maak ons honger en dors na wat reg is, na reg te wees met u. Amen. Ons sit maar. Die Youth Church gaan baie mooi aan, maar ek wil vir julle vra, is daar enige iemand is, wat vir ons kan help as helpers. Ons het 7 aanbieders, so het beteken as jy in een helper gekon, in een aanbieder gekon, geconnect word, dan werk jy 1 keer in 7 weke daar. Enige iemand, al wat jy doen, jy krijg klaar die boodskap gedeelte, en daarna is die bespreking, en al wat ons dan soek, is dat mense wat in die groepe sal sit, en luister wat hierdie ouens sê, en vir hulle lei, daar is een vraagies wat op een vraaglys is, jy het niks nodig om te antwoord, die antwoord is ook daar. So daar achter op die tafel is een lee, of is een rooster. Skryf jou naam, en jou telefoonnummer daar, as jy betrokken raak, by die, as een helper. So kom die kerk so leeg, want baie van die ouens is daar, is lekker. Heere werk, fantastisch. Die volgende ding, die manne wat glo is nou baie nabij, is een maand van nou af, julle het hulle laas jaar hier gesien in Baldaivis, Leon Ferreira en die wat Gous, Willie Joubert, Jan de Wet, daar is die kaartjies, maar vrydag aand gaan die manne met hulle kuier, kost ons $5, dis net vir jou kosties, en dan gaan ons, daar is die adres, in Harrisdale kuier, by hulle, hulle gaan met die manne werk, so as jy belangstel daaraan, Nikkie is nou nie vandag hier nie, praat met my, of praat met Nikkie, en maak jouself beskikbaar, en sê ek wil graag gaan, en jy kan op die kerkkantoor kontak, daar is die nommer, as jy na die tyd dit wil, kry is ook op die afkondigings. Dan begin ons die 20ste maart, die selle naweek, met die youth, gaan begin met die night service, die Sunday night service, gaan vanavond elke maand dit hee, en een in Leeming, en een hier,
En sal sien hoe gaan dit. Maar dit is om die Rockingham omgeving se jong mense en ou mense te nooi. Dalk mis jy vanoggend die kerk, dan weet jy jy kan daai Sondag aan daai kerk gaan. Dis 'n jong mens gerigte kerk, maar die woord gaan Dirk bring. Een van ons dominees gaan daar wees. So dit gaan lekker wees. Dan wil ek net hê jy moet by die voordeur kyk. Ek het so twee briefietjies, twee goedjies gemaak. Die een is al ons bedieningsleiers. Mense wonder wat doen, wie is die bedieningsleiers? Hier is al die bedieningsleiers se foto's, die junior kerk, die senior kerk, kinderkerk, die hoërskoolbediening, almal is hier op. So kry vir jou so blaadjie. Dit gee vir jou dit en hier is al die omgegroep. As jy nog by 'n omgegroep is, nie? En jy wil dalk by 'n omgegroep betrokke raak, kan jy ook hier kontak. En dan weet julle ons het verlede jaar ons statement of 5 goed gekeer en ek het dit vir julle so 'n blaadjie gesit wat jy saam met jou kan vat. Dis wat ons glo. Dis wat hierdie gemeente glo. So vandat jy kan dit so in jou sak sit as jy wil, sien jy nou? En daar's ook 'n kleiner een as jy in jou handsak wil sit, is 'n karton enetjie. Maar hierdie is om vir ons ook te leer, dis wie ons glo. Mense wonder partykeer en sê wat glo jy en ek wil vir iemand sê, so kom na ons kerk, dis wat ons glo. Ek gaan my agterkom, ons glo die Bybel, maar dit is daar ook beskikbaar. Is dit waar dit beskikbaar? Dis daar by die ontvangstafel. Goed, kom ons eer die Here met ons dankoffer. En hierdie lied wat ons nou sing, moet julle sommer saam sing. Sit hom gou daarop. Hy sê ek gee my hart. Want dit waaroor dit gaan. Ek lê my lewe neer. Vul U met my gees. Kom ons gee die Here eer met ons dankoffer. Hierdie dankoffer kan ontvang en dit kan seën. Vra dat U ook ons dankoffer sal gebruik om hierdie wêreld lig en sout te wees. Dankie dat U ons seën. Ons vra dat U ons elkeen waar ons ook werk, finansiëel, waar ons nodig het, so sal seën sodat ons ook 'n seën kan wees vir hierdie wêreld. Amen. Volgens was nodig dat jy sal verstaan wat nou die res van die gedeelte gaan gebeur. Maar as jy nou die res van die goed gaan hoor, dan gaan begin hy vir 6 keer gaan hy sê, ek kom ons gaan almal volgende week se preek, so maar ek het hom min of meer reg. Julle het gehoor dat daar van die ou tyd af gesê is, jy mag nie moord pleeg nie. Nou praat oor 6 goed. So gaan lees dit 'n bietjie.
dan gaan jy dit verstaan dat Jesus is eintlik besig om te sê, ja, die wet sê jy mag nie moord pleeg nie, maar as jy kwaad word vir iemand, dis wat in jou hart ingaan. So wie van julle het al moord gepleeg? Sal volgende week daarop praat. As die Here wil, kom terug asseblief. Bring julle vriende, kom staan en dan seën ek julle en dan gaan drink ons heerlik saam koffie en tee. Ek kom lê op julle elkeen nou die genade van God ons Vader. Die liefde van Jesus Christus die Here en die krag en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is op julle elkeen nou. Vandag en totdat Jesus julle kom haal. Amen. Here seën julle. Kom ons gaan drink koffie, dink as lekker koffie, tee. Kuier, dis nuwe mense wat hier met my kuier.